Hallo Graad 12, dagkijkers na evolutie dier die mechanisme van natuurlijke selectie, soos voorgesteld dier hierdie man, meneer Charles Darwin. Hier is natuurlijk een baie simplistische voorstelling van die hele idee achter hierdie evolutie dier natuurlijke selectie. Maar ons sal bykie daar oor sitte gesels. Nou, soos wat ek van my leerder sê, die eerste ding waarna jylle gaan kyk, voordat jylle enige werk doen, is gaan dier die Graad 12 examen riglyne. En ek het dit vir my leerders gesit op Teams en ek het ook natuurlijk vir my leerders van my kanaal opgesit na, na my Cloud Space toe, na Mega Cloud Space. Maar die eerste ding kan jy sien, dit is werk wat in vraagstel 2 gaan voorkom en dit gaan 54 punte van die 150 punte bydra. So ja, dit is 'n baie belangrike hoofstuk as 'n klomp inhoud wat van jou vereis gaan word om te ken. Maar kyk na hierdie riglyne en dit sal vir jou presies sê wat jy moet ken aangaande hierdie hoofstuk en ons sal natuurlik raak aan elk ene van hierdie verskillende aspekte. En daar sal hierdie tweede bladsy sien en natuurlik die derde bladsy. Maar kom ons spring in hierdie evolusie in so vinnig as moontlik. Nou die heel eerste ding wat jy moet verstaan is, die woordjie evolusie is nie uniek aan biologie nie of aan die wetenskappe nie. Maar is een woord wat in elk geval gebruik word in alledaagse leven. En dit verwys maar net na verandering oor tyd. Nou daar wys ek vir julle bijvoorbeeld die televisie, hoe die eerste televisie gelyk het en hoe vandagse televisies lyk. So natuurlijk is dit evolusie van televisies. Hier is jou eerste handfoon gewees en tot jy vandag jou cellulaire fone het, het soos dit lyk. Evolusie natuurlijk van fone. Maar ons gaan nie kyk daarna nie. Waarop ons self toespits hierdie spesifieke skyfie vertonings gaan oor biologiese evolusie, wat een wetenskaplike teorie is, waar die ontstaan van die diversiteit van species, wat tans ons aarde bewoon en ook in die verlede bewoon het, natuurlijk verklaar. Nou daar sien julle die woordkie teorie, en as jy terug gaan naar die examen riglyne, toe sal jy sien, jy moet weet, wat die verskil is tussen die hypothese en die teorie. Nou heel eerstens, daar sê hulle vir jou, hypothese is een ingeligte veronderstelling. Dit wil sê, dit is een raaiskoot wat jy vat, voordat jy een wetenskaplike onderzoek doen en jou resultate basis het, en dan een gevolgtrekking maak. So, hypothese, soos ek sê, dit is jou raaiskoot oor die moontlike resultaat, hoe die moontlike resultaat gaan wees van die onderzoek. So yes, soos een voorgestelde oplossing vir een probleem of verklaring vir een spesifieke verskynsel. En dit berus natuurlijk op bewyse en waarnemings. Getoets deur experimente of herhaaldelike waarnemings en dan gaan jou resultate van jou onderzoek gaan natuurlijk jou hypothese reg of verkeerd bewys. Dit is 'n hypothese en dit moet jy baie goed ken hoor. En dieselfde geld natuurlijk vir 'n teorie. Nou, 'n teorie is baie sterker as 'n hypothese. En om by 'n teorie uit te kom, begin jy eers met 'n hypothese. Maar 'n teorie is 'n bevestigde verduideliking of hypothese wat sin maak van 'n natuurlike verskynsel. Maar dis gegrond op bewyse getoets deur onafhanklike navorsings en dis waarom het so tydrowende proses is om 'n hypothese wat aanvaar word deur 'n wetenskaplike ondersoek te verander in 'n teorie. So 'n teorie is baie sterker as 'n hypothese en dis iets wat algemeen aanvaar word om iets te verduidelik, 'n verskynsel te verduidelik op ons planeet of van die wetenskappe natuurlijk, van die natuurlijke wereld. En het kan gewysig word indien nuwe bewyse te voorskyn kom. En dis natuurlijk die lekker ding van die wetenskap, is enige iets kan gewysig word. Alright, so dit is daai uitdaging vir die regte wetenskaplikes. So as nou kyk na die volgende gedeeltekie. Nou die geleidelike verandering met die verloop van tyd van lewende dinge van een vorm na ander, die ontstaan van species en geslagte deur afstamming van lewende vorms uit voorvaardelike vorms uit en die voordringing van diversiteit. Alright, so daar is nou vir jou 'n bietjie meer breedvoerige idee van wat by evolusie aangaan. Nou sal jy die woordjie hier so in hakies sien of die terme makroevolusie. Nou net om te onderskeid te kan tref tussen microevolusie en makroevolusie, niemand het 'n probleem met microevolusie. Almal aanvaar dit of jy nou 'n young earth creationist is, of 'n old earth creationist is, of jy nou 'n atheist is, of 'n agnostic is, of whatever, almal glo in microevolusie, want jy kan dit sien plaasvind, en jy sien dit elk van vandag, tussen die species, maar dit is hoe jy verskillende variëteite binnen 'n species kry.
Omdat al jou honde dieselfde genus en spesie, maar jy sit met 'n klomp verskillende soorte honde. En die ontstaan van die verskillende soorte honde, dis microevolusie. En dit gaan natuurlik van toepassing op voëls en is op toepassing op plante. Jy kry verskillende soorte appels, variëteite van 'n spesifieke spesie, maar dis microevolusie. Nou die kopseer natuurlik kom in by makroevolusie. Want daar's mense wat dit nie aanvaar nie, want dit is waar jy bo spesie vlak veranderinge het op jou klassifikasiestelsel of op jou taksonomie. Soos wat jy hierso sien 'n reptiel wat met verloop van tyd verander het in 'n voël. Dis makroevolusie. Soos jy kyk hier na die beskrywing daarvan, die ontwikkeling van nuwe lewensvorme of spesies uit vroeëre lewensvorme oor baie generasies en lang geologiese tydperke. So hierso spring jy na verskillende spesies toe, verskillende families, genera, klasse, ordes ensovoorts. Dis makroevolusie. Nou, evolusie is daar heelwat stukke bewyse wat die teorie van evolusie ondersteun. En as jy mooi gaan kyk na die riglyne, jou syllabus vereis net kennis van die eerste 4 van hierdie bewyse van evolusie waarna ons gaan nou gaan loer na. En die eerste enetjie is natuurlik fossiel rekords. En basies wat 'n fossiel rekord is, is net 'n samevoeging van al die gelyste en bekende fossiele van verskillende ouderdomme wat reg oor die wêreld deur paleontoloë ontdek is. En ek bedoel daar word ongelooflik baie fossiele ontdek. En die rede, nog 'n rede vir my waarom ek weet die aarde is geweldig oud, is omdat dit so moeilik is vir 'n organisme om te fossileer. Jou toestande moet absoluut perfek wees. En onthou sagte weefselorganismes los miskien 'n afdruk, maar hulle het niks materiaal self wat kan fossileer nie. Dit is gewoonlik die met exoskelette of endoskelette wat wel kan fossileer. Maar dit is bitterskaars vir fossilering om plaas te vind. Maar indien jy fossiele kan ontdek, dan kan paleontoloë en wetenskaplikes baie informasie daarvan aflei, byvoorbeeld die geskiedenis van uitgestorwe organismes, die aanduiding van die klimaat in die omgewing miljoene jare terug. Ek onthou nog as 'n student het ek op paleontologiese uitstappies gegaan vir Stellenbosch Universiteit en ons het sekere organismes in die Karoo ontdek, bekend staan as dinocephaliërs of dicynodonteërs. En as jy gaan kyk na daai diere, dan kan jy sien dis diere wat gebly het in 'n omgewing met wat baie plantryk was. Maar dis nie wat jy vandag in die Karoo sien nie. So dis wat nogal interessant is ook natuurlik van fossiele wat jy ontdek. En dan natuurlik ook 'n aanduiding van die orde van evolusie. En wat baie interessant is, is hierdie fossielrekord, die fossiele wat die oudste gedateer word, right, vind jy natuurlik in die oudste rotslaa. Onthou, moenie dink fossiele word in sediment aangetref nie. As jy die rotssiklus van graad 9 onthou, sal jy weet dat jy rots kry wat verweer en dit raak sediment en as iets doodgaan en dit word toegemaak deur sediment en verloop van jare, soos wat nog sedimentêre laag boop kom, as daai sedimentêre laag aan die onderkant onder genoeg druk is en genoeg hitte is, kan dit actually verander in rots. Alright, so met ander woorde, daai ouderdom van daai rots wat gevorm is, gaan en die organisme wat binne daai rots is, dit maak ons nou heeltemal sin as jy die rots dan dateer, dan gaan hy organisme dieselfde ouderdom wees as hy rots. En dis waaroor hierdie fossiel rekords basies gaan. Nou daar sê ek ook aan die onderkant, omdat jou fossiel rekord is onvolledig. Maar dit is omdat dit so moeilik is vir fossiele om te sit in vorm. Maar elke dag word 'n nuwe fossiele ontdek en hierdie rekord word al hoe meer volledig en volledig. En dis die goeie nuus. Nou ja, daar sê ek ook vir jou, wat vir my baie interessant is, is dat van hierdie fossiele wat ontdek is, daar's 'n toename in biodiversiteit en daar's ook 'n toename in, hoe kan ek sê, gevorderdheid. Jou oudste fossiele word in jou oudste rots ontdek en daarna natuurlik soos kompleksiteit ontwikkel het oor tyd, word hulle natuurlik in jonger rots en jonger rots en al jonger rots aangetref. En dit is wat ons sien dwars oor die wêreld. En dan wat oorgangsfossiele ook aanbetref, nou 'n oorgangsfossiel is 'n organisme wat eienskappe toon van die dier wat hom gevolg het of die dier wat hom vooraf gegaan het. So hy het eienskappe van beide weerskante toe, van sy voorvader natuurlik en van sy nasate. En dis wat oorgangsfossiele is. So hier het ek nou net 'n prentjie van 'n paar oorgangsfossiele, daar's baie meer as dit.
paar van julle neergesit van oorgangsstadiums. Natuurlik die bekende een is die een wat julle ook gedoen het in graad 10 met die geskiedenis van lewe op aarde, nê, wat Archaeopteryx is. Want hierso sit jy met 'n oorgangsfossiel vanaf reptiele natuurlijk na voëls toe. Want hierdie Archaeopteryx het sekere kenmerke van voëls en het weer sekere kenmerke van reptiele. Soos natuurlijk, daar's vlerke, maar hier sit jy met klauwe. Daar's tanden, maar jy sit hier so met 'n wensbeentjie en sulke klasgoeder. So, daar's eienskappe van beide. En dit geld vir al die res van hierdie oorgangsfossiele ook. En dan as ons kyk na die geologiese tydskaal, nou, hulle verwag in die eksamen nie dat jy hierdie verskillende eras en periodes moet kan ken nie. Maar wat hulle wel vir jou op 'n stadium verwag het, is dat jy dit moet kan interpreteer. Maar ek het bitter lang klaar suits in die vraestelle gesien, maar ek sien dit ook nie in die eksamen riglyne, dat jy enigszins die geologiese tydskaal mee hoef te ken nie. So, as hulle dit vir julle gee, gaan hulle byvoorbeeld nou net vir jou vra, tydens watter periode het die eerste soogdiere ontstaan, en dan gaan kyk jy maar naar en sê, first mammals, eerste soogdiere, periode, so dis die triasiese tydperk, alright, so jy moet net so kan interpreteer, of as hulle vir jou vrou, hoeveel miljoen jaar geleer het jou eerste amfibiërs ontstaan, dan gaan kyk jy daarna en sê, eerste amfibiërs daar so, dan gaan kyk jy min of meer, 350 na 400, so dis min of meer daar, so sê nou maar, hier so plus minus 370 miljoen jaar, of jy kan net vir veiligheid sê, tussen 350 en 400 miljoen jaar, gelere. So dis wat hulle bedoel by interpretasie. Die tweede bewys na hierdie fossiele rekords natuurlijk is die afstamming van modifikasie. En by afstamming van modifikasie is daar twee type strukture waarna ons gaan kyk. Maar slegs hierdie eerste struktuur, bekend as homoloos strukture, word van jou verwag om vir die eksamen te ken hoor. Alright, so afstamming van modifikasie is 'n wysiging van basiese bouplanne van plant en diergroepe om by hulle veranderende omgevings aan te pas. Nou, daar is sekere diere wat homoloos strukture toon. Bijvoorbeeld, hierdie pentadactiele ledemaat, en wat die woord pentadactiel beteken is natuurlijk, daar is 5 vingers op die spesifieke ledemaat. So wat homoloos strukture precies is, is soortgelyke strukture met dieselfde bouplan wat verskillende funksies verrig. Soos hier kan jy sien, die arm van die mens, die been van 'n kat natuurlijk, jy sit hier met die vin van 'n walvis, jy sit hier met die vlerk van 'n vleermuis, so jy kan sien op grond van hierdie kleren, dat jy sit hier so met die humerus en die radius en die ulna en karpale en metakarpale en phalanx en so aan, en dit is net 'n bietjie anders te gestruktureer, maar die basiese bouplan is daar, en hierdie ledemate verrig daar ook na verskillende funksies. Nou die ooreenkomste is 'n aanduiding van 'n gemeenskaplike voorvader, alright, en soos wat die diere aangepas het, by hulle spesifieke omgevings, soet hierdie basiese bouplan net verander, om vir die spesifieke ledemate aan 'n funksie te gee. So homoloos strukture is 'n voorbeeld van wat bekend staan as divergerende evolusie, en dit het ek al ook hier en daar in 'n vraestel gesien hoor. So divergerende evolusie is beteken daar was 'n gemeenskaplike voorvader, waaruit daar nou uitbreidings in verskillende rigtings ingegaan het, waar jy sit met verskillende species, klasse, ordes ensovoorts, want ontwikkel het uit in gemeenskaplike voorvaderheid. En dan behalwe homoloos strukture, is daar ook analoos strukture, maar dit is nie vir eksamen doeleindes nie. Dit was in die verlede, maar nie meer nie. Nou dit is weer liggaamstrukture met verskillende bouplanne, maar wat dieselfde funksies verrig. So hier so byvoorbeeld sien jy die vlerke van 'n skoenlapper, jy sien hier die vlerke van 'n vleermuis, maar beide van die word gebruik vir vlug, maar hulle totaal en alle verskillende bouplanne as jy gaan kyk na hulle inwendig. So dis weer voorbeeld van konvergerende evolusie. Dit wil sê waar jy verskillende voorvaders het, maar jy sit met strukture wat ontwikkel het, wat dieselfde funksie verrig. Maar die feit dat hulle bouplanne verskil, is 'n aanduiding van verskillende voorvaders. Derde enetjie is biogeografie, nou dit het julle ook gedoen in graad 10, so dis maar net die studie van verspreiding van bestaande en uitgestorwe plant en dierspesies in bepaalde geografiese streke. En dis ook die voorbeeldjie wat julle sommer in graad 10 gedoen het van natuurlijk van die loopvoëls, so waar jy sit met verskillende loopvoëls op verskillende kontinente, is dit dan ook 'n bewys dat op 'n stadium, toe daar 'n superkontinent was, daar 'n enkele loopvoël was, en soos wat die kontinente natuurlijk opgebreek het, die tektoniese plate begin skuif het,
is hierdie bevolking geskei en hulle is nou blootgestel aan nuwe omgewings, nuwe klimaat, nuwe habitatte ensovoorts en hulle moes aanpas by die nuwe omgewings en met verloop van tyd het hulle dan in verskillende ander loopvol soos die Nando en die Volstruis en die Emu natuurlik ontstaan. En maar dit is ook nie enigste nie. Hier is bijvoorbeeld een voorbeeld ook van hierdie type organismes. Hier is een voorbeeld van hierdie armadillo en die miervreters ook. So op een stadium, superkontinent, gemeenskaplike voorvader, continent het opgebreek en hierdie organismes moest dan aanpas. Wel, nou nie hierdie organismes nie, maar die voorvader moest dan aangepas het en hulle dan met verloop van tyd verander in hierdie verskillende species wat jy natuurlijk hier vandag het. Maar dis biogeografie. En dan een vierde eniekie en die laaste eniekie wat die syllabus vereis wat jylle moet ken, is genetica. Nou, indien evolutie waar is, dan sou ons ook kon verwag dat naverwante organismes meer ooreenkomste toon as verwante organismes. Omdat evolutie moet sê, as gemeenskaplike voorvader, wat natuurlijk vertak het met oor een geweldig lang tydperk, tot die diversiteit wat ons vandag het, maar is een ongelooflike komplekse boom van verandering, hoor. Het is nie so eenvoudig om te dink, jy rij aap uit ontstaan in sy klasgoeders, he. Omdat daar is verskrikkelijk baie vertakkings van hierdie filogenetiese bome. Maar in die case, wat jy sal aan verwag het, as jy reken dat jy nou verwant is aan 'n primaat, soos 'n orang-outang of 'n gorilla, dan verwag jy dan ook dat die genetica, die DNA, baie ooreenkomste het. En dit is precies wat die mens sien, as jy na genetica kyk. So die veranderinge in geno en fenotypes wat na opeenvolgende generaties oorgedra word, word aangetoon. So hier is nou net die vergelyking van verskillende organismes met jou. En ek bedoel, as jy vir enige iemand vra en sê, luister hier so, hier is hierdie vier verskillende organismes, wat die een dink jy is die naaste aan die mens? Dan kan ek jou garantie, die meerderheid, indien nie almal nie van die mense gaan sê, chimpansee, tannie muis, tannie hoender en dan die vrugtevlieg. En as jy gaan kyk, geneties gaan kyk na hulle, sal jy ook sien, dit is 100% so, want die chimpansee is 99,5% dieselfde as jou, die muis is 88%, ensovoorts, ensovoorts. En dit is wat ons bedoel by genetica, wat optree as 'n bewys wat die teorie van evolusie ondersteun. Nou hier net, ons gaan gauw terug, hier net van interessantheid, jy kyk hier na die mens, sy sien daar is bijvoorbeeld genetiese kode, en dan as jy gaan kyk na die selfde kode binnen chimpansees, jy sien die kode is identies, behalwe daar so in plaas van cytosien is daar timien, en as jy gaan kyk na die gorilla weer, identies, maar behalwe daar waar guanine is, is daar so adenien, so daar is geweldige nauwe ooreenkomste tussen mense, chimpansees en gorilla, soos wat ons sou verwag in elk geval, as ons dink oor hierdie dinge. Nou die selfde DNA struktuur, dit wil sê die dubbele helix struktuur, selfe stikstofbasisse, adenien, guanine, cytosien, timien ensovoorts, die proses van proteïensintese vind precies dieselfde plaas, stel aminosure wat benodig word vir die bou van proteïene natuurlik, en dan ook die fosfolipid membrane, die strukture van die membrane, is dieselfde. En dit natuurlik dra ook by tot een basisse bouplan waar hy is, waarop hy effens gewysig is, effens gewysig is, effens gewysig is, en daarom is hy nog steeds so baie soortgelyke fysiologiese ooreenkomste. Alright, ons weet ook dat alle organismes DNA gebruik om informatie na geslagte oor te dra. Alle lewende, of alle lewe gebruik dan ook adenosien trifosfaat om energie binnen selle rond te beweeg. Al behou die organismes nog steeds hierdie, is daar nog steeds 'n kompleksiteit wat toeneem, maar hierdie basisse, kan ek sê, funksionele eenhede, of basisse prosesse, is nog steeds in alle organismes aanwezig. Dan kry jy iets wat bekend staan as vestigiale strukture, dis wat jylle nou nie meer hoef te ken nie, dis uit die syllabus uit, maar vestigiale strukture is strukture wat oor 'n lang tyd verklein het, omdat dit in onbruik verval het. Nou die strukture kon ook behoue geblei het en een nieuwe funksie verrig, maar die oorspronkelike funksie is dan weg. Soos jy bijvoorbeeld vir die vlerke van een volstruis. Ek bedoel, op een stadium miskien is die vlerke gebruik om te vlieg. Want ek bedoel, wat anders, jy sien dit dan, dis wat ander voels gebruik, is vir vlug. Maar by die volstruis, omdat hy meer aangepas is as een loopvoel, en nie meer sy vlerke gebruik het, het het aangepas tot 'n ander funksie.
En natuurlijk gebruik hy dit natuurlijk half as 'n hofmaker, hy ritueel wanneer hy dans om 'n wyfie te kry, of hy gebruik dit miskien om af te koel, maar ensovoorts, maar die ding is die funksie het verander. So hier is maar net nog 'n klomp prentjies van organismes met vestigiale strukture. En daai ouetjie sit ook nogal by jou as jy hom herken nie, daai is jou appendix. Ag hoor, maar jou appendix. Om my woord, dit is jou coccyx. Sê reg, ek dink nou in hierdie ou hier in die onderkant, daar is jou appendix. Nou op 'n stadium het hulle gedink jou appendix was 'n addisionele darmkanaal gewees wat rudimentêr geraak het, soos wat ons natuurlik ons voedsels begin voorberei het, sagter voedsels. Verstaan, ons het baie beter maniere gekry om voedsels te gebruik of te bekom, gaar te maak en in te neem. So ons het nie meer die harde voedsels gebruik wat addisionele darms gehad het vir verdere vertering ensovoorts nie. Maar ja, daar sit jy ook van interessantheid met 'n vestigiale naal wat nog opkom by die honde wat nou nie gebruik word nie. So yes, en hier sit jy natuurlik met voels, ag hoor my voels, ek weet nie die baan ek dink op hierdie stadium nie, maar hier sit jy met visies. So jy kan sien die vis wat aangepas het natuurlik om in grotte byvoorbeeld waar daar geen lig is nie, waar rond te vir totaal en al blind is, maar daar sit nog steeds, jy kan mooi sien daar sit nog steeds die area van die oog. En dis wat hulle bedoel by vestigiale strukture. Dis 'n onbruik, want die vis is nie nodig gehad om te sien nie, dis pik donker daaronder, jy kan in elk geval niks sien nie, maar hy sit nog steeds met daai oorblyfsel, daai letsel van die oog. Maar dis vestigiale strukture, wat jy nie hoef te ken vir eksamendoeleinde nie. Dan is die vergelyking met anatomie, en ons gaan in elk geval weer hierna kyk, as ons begin met menslike evolusie. Nou ja, soortgelyke vergelykings, kyk, vergelykings verkeerd gespel natuurlik, hoop julle tel dit ook op, ek hoop julle kinders tel dit op, kom agter kinders, spel ek maar net so horribaal, maar hy is natuurlijk verkeerd gespel. Soortgelyke vergelykings kan gemaak word op grond van anatomiese bewyse. Die geraamte van mense gorillas toon baie ooreenkomste. En soos ek sê, jy gaan dit later ook sien as ons daarna gaan kyk, wat aandui dat hulle gemene voorvader deel, maar verskil heel wat van die verder verwante houtlys byvoorbeeld. So ja, soos ek sê, nader nou verwant jy organismes, of hoe kan ek sê, raai dat organismes aan mekaar is, so sal jy dit ook sien geneties en anatomies. En toch deel almal 'n gemene eienskap, naamlik bilaterale simmetrie. Kijk, so die laaste dingetjie waarna ons in hierdie video gaan kyk nou, is variasie binne in spesie, en hulle is baie lief daarvoor om dit te vra in vraestelle oor variasie en spesiasie, hoe dit plaasvind. Nou ja, drie dinge wat definitief betrokke is, is meiose wat julle geleer het dat toe julle genetica gedoen het, soos die oorkruising wat natuurlijk plaasvind tussen die homoloogkromosome van 'n bivalent, en dit kan natuurlijk die kraak plaasvind, maar die uitruiling van genetisch materiaal lei tot variasie, en dan kan die bivalente ook ewe kanse gerangskik op die ewenaar. Dit wil sê hulle kan so omgerangskik, of die pinke kan hierdie kant wees en die blauwe kan daai kant wees, of hulle kan net so bly en die ene geelietjie kan daai verstaan. Dit is heel die kraak random hoe hulle gerangskik op die ewenaar, en dit draak natuurlijk by tot variasie. En dan mutasies ook, wat julle ook gesien het, is 'n verandering in die geen van kromosome. En dit lei natuurlijk tot nuwe genotypes, want nuwe proteïene word gebou. En daai proteïene is natuurlijk verantwoordelik vir 'n eienskap, of het nou 'n morfologiese eienskap is of 'n funksionele eienskap, maar dit die uitdrukking van daai gene staan bekend as jou fenotipe. So mutasies lei ook natuurlik tot variasies, né? En kan tot spesiasie lei. En dan voortplanting ook, ewe kansig paring, want jy weet nie wie jou paringsmaat gaan wees nie. So dit is ewe kansig met wie jy gaan trou eendag, en dan ewe kansige versmelting ook, omdat daar so baie manlike geslagselletjies is, weet jy nie wat 'n spermsel daai eiersel gaan bevrug nie, en dit is ook ewe kansig. So hierdie drie faktore dra ook natuurlik geweldig by tot spesie, die vorming van nuwe spesies. En dan tipe variasies binne 'n spesie. Nou jy kry twee tipes, en hulle vra dit ook nogal nou en dan in die vraestelle. So jy moet weer, die een staan bekend as kontinue variasie, en die ander een as diskontinue variasie. So al wat kontinue variasie is, dis net 'n reeks fenotipes vir een eienskap. En soos jy sien, byvoorbeeld lentes, daar is 'n geweldige verskeidenheid lentes, met ander woorde tussenvorme, en dieselfde met velkleur, en dieselfde met babietjies se gewigte. So, omdat daar so'n geweldige spektrum daarvan is, 'n reeks fenotipes vir een eienskap.
is een aaneenlopende spectrum van uiterstes, van bitter lig na baie swaar, van bitter kort na bitter lang, van baie lig tot baie donker is uiterstes. So, hy eigenskap word beheer deur veelvuldige gene en het kan meervoudige allele besit en leid tot groot verscheidenheid. So, dit word gewoonlik as 'n lyngrafiek of 'n histogram voorgestel. Alright, maar dis kontinue variasies, waar het 'n aaneenlopende spectrum is. En dan laastens kry jy iets wat bekend staan as onderbroke of discontinue variasies. Dit wil sê, daar is geen tussenvorme nie, soos mannelik en vroulik. Ek bedoel, of jy word vroulik gebore, of jy word mannelik gebore. Nou ek weet, daar is iets soos hermafrodisme, maar dit is uiters skaars. Right. Maar jy is of mannelik of vroulik, so is nie 'n tussenvorm nie. Dan bloedgroepe ook, jy is of bloedgroep A, of bloedgroep B, of AB, of O. Dat is ook nie tussenvorme nie. So dit is wat hulle bedoel. Enkele pare allele, so daar is minder allele wat dit beheer, minder geen kombinaties kom voor, duidelike onderskeibare fenotypes, en dit word gewoonlik as 'n kolomgrafiek voorgestel. Right. Onthou lyngrafiek en histogram vir kontinue variasie, maar kolomgrafiek vir discontinue variasie. So ek sal net tot hier toe gaan in hierdie spesifieke video. Lekker leer!